Hoekom prys 'n mens God nie? Ons praat oor hierdie hoekom. En ek het 'n bietjie gedink, hoekom sukkel mense om God te prys? En ek dink die eerste rede is, hulle weet nie hoe nie. Hulle is nooit geleer nie. Hulle het groot geword waar hulle nooit pa en ma gesien het die Here loof en prys nie. So hulle weet nie hoe nie. Hulle prys nie die Here nie, want hulle dien God nie. As jy sê jy dien die Here, dan prys jy God. Ek dink hulle prys nie God nie, want dit is nie vir hulle lekker nie. Jy weet, ek hou nie daarvan nie, ek voel nie. En jy moet pas op, as dit oor jou gevoel gaan, gaan dit oor die eie ek. Gevoel is nie geloof nie. En daar's twee keer nou wanneer jy God prys, wanneer jy so voel en wanneer jy nie so voel nie. So, mense prys nie God nie, want hulle voel nie so nie. Mense prys nie God nie, want hulle het dalk heeltemal 'n verkeerde idee wat dit is om God te prys. En jy moet besef, in die kerk, in enige kerk, maak saak wat se kerk jy is nie, is die band nie daar vir jou nie. Die orkes is nie daar om jou goed te laat voel en jy is 'n toeskouer nie. Nee, jy is eintlik deel van die orkes, jy is deel van die koor om die Here te aanbid. Ek dink mense aanbid nie die Here nie, want hulle besef nie wie God is nie. Hulle fokus nie op die Here nie. Hulle wil ander goeders doen en hulle fokus nie op die Here nie en hulle weet nie wat om te doen nie. Ek dink ook mense aanbid nie die Here nie, want hulle is meer gepla oor wat ander sê. Hulle kyk na wat ander sê. En ek dink 'n groot ding wat die Here met my gepraat het, hoekom mense nie God prys nie, is want hulle het kwaad. Daar's 'n woede binne in hulle. Dan beklei hulle hier in hulle kop, beklei hulle. Daar's 'n geveg binne in hulle kop. Hulle het 'n storie binne in hulle kop en daai ongelukkigheid, daardie ding wat in hulle hart is, hardloop hier in hulle kop die heeltyd en dan sukkel hulle. En hulle sukkel om God te prys. Maar as jy besef, maar Here, ek moet my kop stil kry. Here, ek wil op U fokus, dan begin ek die Here te loof en prys. En mense prys God nie, want God is nie belangrik in hulle lewe nie. Maar ek en jy moet besef, dis wat die Here wil hê. Psalm 69 vers 31 en 32. Hy sê, ek wil die naam van die Here loof met 'n lied. Want jy kan nie sê jy loof die Here en jy doen niks nie. So jy moet of praat, of sing, of kniel, of bid, of iets doen. Maar ek wil die naam van die Here loof met 'n lied. Ek wil sy naam groot maak met 'n danklied. Dit sal vir die Here aanneemliker wees as beeste of as bulle met horings en gesplete hoewe. So, jy moet verstaan, God soek nie aardse goed nie. Wat soek die Here? Die Here soek dat jy hom moet loof en prys. En raai wat? Om God te loof en prys gaan nooit stop nie. Dis die een ding wat die duiwel nie kan hanteer nie en wat die Satan wil hê, en hy wil dit hê. Hy wil daai aanbidding hê. Waar God sê, kom aanbid my, kom loof en prys my, kom doen dit. En pas op dat die duiwel vir jou vertel, nee, maar jy lyk funny. Dis snaaks. Dis snaakse mense. En weet jy, oor die jare, die hartseer is daar kerke wat spot met ander kerke. Happy clappers, ooh, die funny goed wat julle doen. Maar weet Dawid, en dan kan ek jou waarsku, 'n groot waarskuwing, moenie 'n ander ou stil maak wat die Here prys nie. Moenie 'n ander ou stop wat God wil loof en prys nie. Dis 'n gevaarlike ding. Weet, Dawid kom en hy prys die Here, hy aanbid die Here, hy dans, hy sing voor die ark en sy vrou vat aanstoot, neem aanstoot en sê, wat, jy's koning, jy gedraai is so sleg. Hy sê, luister, ek sal God loof en prys. Al doen jy dit nie, maar ek sal God loof en prys, want God het my uitgekies en God is vir my goed, daarom sal ek hom loof en prys. Maar Micha het geen kinders gehad nie. Die Bybel sê duidelik, sy het geen kinders gehad nie. En dis die hartseer, as jy God nie loof en prys, waar is jou kinders? As jy na ander mense kyk en jy kyk na ander en sê vir ander, dan vra ek vir jou, waar is jou kinders? So leer jou kinders om God te loof en prys. Daar in jou huis moet hulle musiek kan hoor. In jou huis moet hulle kan hoor wat God sê en wat God doen. In jou huis moet hulle kan hoor en sê, maar ek wil die Here loof en prys. En ek dink ons as ouers is dit ons verantwoordelikheid om ons kinders te leer, om ons kinders te wys hoe om God te loof en prys. Hulle moet kan sien, pa en ma prys die Here, aanbid die Here, hulle doen wat God sê. Dan vra ek vir jou, dis wat God by jou soek, om net om te kom en loof en prys. Hoekom doen jy dit nie? Is dit dalk omdat jy ongehoorsaam is? Omdat jy dalk nie vir die Here luister nie. Dan vra ek vir jou, luister vandag en doen wat die Here sê. Dankie dat jy luister. Jy's 'n great blessing.